Welkom by 'n begeleide gebed vandag. Gun jouself 'n oomblik om stil te word in die teenwoordigheid van die Here. Ek probeer in hierdie oomblikke myself toestemming gee om die goeders wat half dringend is in jou lewe weg te sit vir 'n oomblik en jou gedagtes absoluut op die Here te fokus. Die Here sien vandag uit na hierdie oomblik saam met jou. Dit maak die Here se hart bly dat jy wil tyd saam met hom spandeer. Die Here se plan met ons lewe is wonderlik en is groot. Hoor wat sê hy in Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir jou beplan, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teëspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Hoor weer. Ek weet wat ek beplan vir julle, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teëspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Gun jouself 'n oomblik om diep uit te asem, soos wat jy verligting beleef wanneer jy sit in die wete dat die Here is lief vir jou. Hy's trots op jou en dat hy het 'n plan met jou lewe, ja, selfs in hierdie oomblik. Haal 'n paar keer nou saam met my diep asem terwyl jy bewus word van hierdie wete dat die Here vir jou omgee. Hy's lief vir jou en hy het 'n plan vir jou lewe. Jy is syne. Jy's genoeg. Jy is geliefd en jy is in die hier en die nou. Dankie Here vir hierdie oomblikke wat selfs ons verstand te bowe gaan. Ons is genoeg omdat ons toegevou is met die volmaakte werk van Jesus. Wil jy nie jou hand voor jou hou asof jy iets vashou en dan jou hand oopmaak asof jy iets laat gaan nie? En daai iets wat jy vashou is die behoefte om in beheer te wees van jou lewe. Laat gaan dit. Ek wil hê jy moet jou hand oopmaak asof jy daai beheer laat gaan. Jy kan die Here vertrou. Dis wat geloof is. Jy kan hom vertrou. Hy is in beheer. Sy planne vir jou lewe is volmaak. Here, dankie dat ons U en U planne kan vertrou. Dankie Here. Sê dit saam met my. Here, U planne is volmaak. U planne vir my lewe is volmaak. Dankie Here. Aan die einde van hierdie gebed, ek wonder of is daar iemand in jou lewe wat ook duidelike rigting van die Here nodig het. Nodig om die Here se plan duidelik te sien vir hulle lewe. Ek wil jou nou 'n geleentheid gee. Kom ons bid vir hierdie persoon by die naam en vra dat die Here sy plan vir hulle lewe sal duidelik en voor die hand liggend sal maak. Here, dankie vir u planne. Dankie dat u planne persoonlik is vir elkeen van ons lewens en dankie dat u dit wil duidelik maak vir ons, Here. U plan hoef nie 'n geheim te wees of iets te wees wat u wil wegsteek nie. U wil dit bekend maak aan ons en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.